Jesaja 1 vers 11 tot 18. Wat het ek aan julle baie offers vra die Here? Ek is sat vir die brandoffers van ramme en die vet van voerbeeste. Die bloed van bulle en lammers en bokke staan my nie aan nie. As julle kom om voor my te verskyn, weet julle gevra om my voorhoofde te kom vertrap. Moenie langer julle nuttelose offergawes bring nie. Ek het 'n afskie van julle wierookoffers, nuwe maansfeeste, sabbatsvieringe, die uitroep van feesdae. Ek verdra nie feesvieringe met onreg saam nie. Julle nuwe maansfeeste en feesgetye haat ek. Hulle is vir my 'n las. Ek is moeg daarvoor. As julle julle hande in gebed uitstrek, sal ek my oë vir julle toemaak. Selfs al bid julle hoe baie, sal ek nie luister nie, want julle hande is met bloed bevlek. Was julle, reinig julle. Moenie voor my verskyn as julle verkeerd gedoen het nie. Hou op met kwaad doen. Leer om weer goed te doen. Sorg dat daar reg geskied. Gaan die verdrukker tee. Laat reg geskied aan die weeskinders. Behartig die regsake van die weduwees. Kom tog. Laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle skarlakenrooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol. Hier in Jesaja 1 praat God met mense wat hom dien, met godsdienstige mense, mense wat tempel toe gaan, wat offers bring, wat sê hulle is kinders van God, wat sê hulle het God lief, wat sê hulle dien God. Hulle bid, hulle steek hulle hande uit in gebed na die Here. En die Here sê 'n vreeslike ding vir hulle. Hy sê, ek is moeg vir julle godsdiens. Ek verafskie julle offers. Ek haat julle feeste. Ek maak my oë toe as julle met my wil praat in gebed. As julle bid, wil ek nie meer na julle luister nie. Hoekom sê die Here vir hulle hierdie dinge? Hoekom voel die Here so teenoor mense wat hom dien? Want die Here sê, hierdie mense dien hom kamptig, maar hulle doen terselfdertyd wat verkeerd is. Hulle kom om hom te dien, maar hulle is nie gehoorsaam aan hom nie. Want hulle verdruk mense. Hulle buit mense uit. Weeskinders en weduwees word hulle eie lot oorgelaat. En dan kom sê die Here, as dit is hoe julle godsdiens beoefen, as julle dink julle kan op daardie manier my dien, dan maak julle 'n groot fout. Nee, dit help nie, jy is godsdienstig en jy sê en jy maak en jy gee voor asof jy my dien nie, maar jy leef in sonde nie. As jy my wil dien, moet jy dit met 'n opregte hart kom doen. Dan moet julle julle sonde bely en dan sê in vers 18 hierdie woorde, hy sê, kom tog, laat ons dan die saak uitmaak. Al was julle skarlakenrooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu, al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol. Dien jy vandag die Here met 'n opregte hart? Gaan dit vir jou om hom, sy eer, sy glorie en sy heerlikheid? Of dien jy die Here uit jou eie oorwegings? Kom jy godsdienstige gebruike en praktyke na, maar eintlik het jy nie die Here lief nie, dan sê hy vandag vir jou, kom en maak die saak met my uit. Bely jou sonde. Ek wil dit vergewe. Ek wil jou 'n nuwe mens maak, maar dan moet jy in alle opregtheid jou skuld, jou sonde voor my bely. Here, ek kom bid, vergewe my waar ek in die verlede U wou dien en dalk gemaak het of ek U dien, terwyl my hart nie in dit was nie, dat ek kerk toe gegaan het, gebid het, maar my oë gesluit het vir onreg rondom my, waar ek mense kon help, ek nie gehelp het nie, omdat ek te selfsugtig was. Lei my vandag, maak my oë en my ore oop, sodat ek die wêreld vanuit U perspektief sal sien, en help my om vandag U liefde teenoor my naaste uit te leef. Dit bid ek in Jesus se groot en wonderlike naam alleen. Amen.